En nou gaan ons na 2 Korintiërs 3 vers 5. Nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God. Kyk, bekwaam. Bekwaam beteken, ek kan dit doen. Ek het die vermoë. Nou sê hierdie vers, nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets uit onsself te bedink nie, so ons kan nie. Hy sê, jy kan nie uit jouself uit nie. Maar, ons bekwaamheid is uit God. So hy is my bron. Vers 6, wat ons ook bekwaam gemaak het as dienaars van die Nuwe Testament, nie van die letter nie, maar van die gees, want die letter maak dood, maar die gees maak lewend. Hy praat van twee goeie hierso. Hy sê, ons is bekwaam gemaak, maar nie tot die letter nie, tot die gees. So nou moet ons begin kyk, wat is hy aan die gang, wat is letter? Als het ek hier lees is letter, want is letters, ek kan het lees, ek kan het verstaan, ek kan het opsom, ek kan het skryf, ek kan het... Hy sê, maar ek is nie bekwaam vir die letter nie, ek is bekwaam vir die gees. Nou weer eens, dis iets waarvan af mense wegskram en sê, nee, nie geestelike lewe. Dis so, herifere, ja in die lig. God is gees. As jy hom wil aanbid, moet jy my gees en in waarheid aanbid, of los dit, jy mors jou tyd. As jy op 'n ander manier probeer as gees, jy mors jou tyd. God is gees. As jy nie van gees hou nie, sê nie van God hou nie, want hy is gees. Gees sê nie, denkbeeldig, of so te sê, of miskien, of dalk bestaan, dis nie wat gees is nie. Gees is werklikheid. Hierdie wat ons sien, is nie werklikheid nie. Hierdie is tydelik, dit vergaan. Ons kan net nie die geesdimensie sien nie. Ons oog nie die vermoë te sien nie, maar dit sê nie, dit bestaan nie, want God bestaan. En daai gees, God, het hierdie fisiese wat ons vandag beleef gemaak. So, hy moet wees, hy moet is. Hy sê, ek is wat ek is, en hy is gees. So, wanneer ons na hom toe gaan, moet ons weet, hy is gees. Vers 6, wat ons bekwaam gemaak het, as dienaars van een nieuwe testament, so dat is een nieuwe testament, een nieuwe erflating, een nieuwe ooreenkomst, een nieuwe testament. Maar hierdie testament is nie letter, maar van die gees, want die letter maak dood. Die letter maak dood. Die reel op reel, gebod op gebod, die neerskryf, die opsom, die feite maak dood. Maar die gees maak lewend. En as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer in heerlikheid was, wat is dit? Die 10 gebooie. Want as niks anders op klippe gegraveer is die 10 gebooie nie. Die letters op die klippe gegraveer is die bediening van die dood. Maar hy sê, as dit heerlikheid was, so dat die kinders van Israel nie die oog kon vestig op die aangesig van Moses nie, vanweer die heerlikheid van sy aangesig, wat toch moes vergaan. So, Moses was besig met die letters op die klippe. En toe hy terugkom, kon die volk nie van kyk nie. Hy het so gekeer, want sy gesig het gegloei. So heerlik was dit. Nou sê hy, as hierdie letters so heerlik was, vers 8, hoeveel te meer sal die bediening van die gees dan nie in heerlikheid wees nie? As twee bedieninge, een is letter, een is gees. Daar sit jy vanmorgen nog by die letter. Wat is die letter? Dis wat ek kan verstaan. Dis die letter. So, dan moet jy iets anders ter wees, wat jy nie kan verstaan met die verstand nie. Jy verstaan het met die gees, want die mens is ook gees. Net soos God gees, is die mens gees. Maar jou verstand bedink nie gees nie. Jou verstand bedink letter. Hy kan wiskunde doen. Daar is geen ingenieursman wat vir hom te moeilik is nie. Hy maak een rekenaar lam, hy draaf hom kaf. Want sy verstand is super. Maar hierdie dinge, hierdie nieuwe testament, kan die verstand nie verstaan nie. Hy kyk aan haar en sê, dit maak nie vir my sin nie. Maak nie vir my sin nie. Maar een mens het nog een manier om te dink, en dis jou hart. Jy dink met jou hart, want jou hart kan Godse gees hanteer. Vers 8, hoeveel te meer sal die bediening van die gees dan nie in heerlikheid wees nie? Want as die bediening wat veroordeel heerlikheid was, dis die een wat was, veel meer is die bediening wat regverdig maak, dis die nieuwe ene, oorvloedig in heerlikheid. So die ouwe het baie heerlikheid gehad, maar die nieuwe ene is soveel meer in heerlikheid. Nou pas op vir jouself, dat jy nie sê, ek hou nie van dit nie, want jou vlees gaan nie daarvan hou nie. So as jy die natuurlijke mens is, as jy nog nie weergebore is nie, al dink jy is, as jy nie van die gees hou nie, is jy nie weergebore nie, as jy nog in die vlees. Want al wat wedergeboorte te doen, is hy vat jy oor van die vlees na die gees. Hy vat jy oor van die duister na die lig, van die dood na die lewe, is wedergeboorte. Hy vat jy oor van die letter na die gees.
En as jy sê, ek hou nie daarvan nie, dan beteken dit, jy hou nie van hierdie nuwe testament nie. Want die nuwe testament is vir die natuurlike mens vreemd. En hy verstaan dit nie, en hy hou nie daarvan nie, want hy kan dit nie beredeneer nie, en hy kan nie by die antwoord uitkom nie. Want hy wil dit in sy kop doen.